Listen, man. Smile. Smile. Ek is bang, wanneer waai jy? 26ste. O, is daarom nie hierdie week nie. Maar dit kan wees dat as jou mis. Hierdie ouetjie, toe hy kom, ek gaan Pikkie se woorde aanhaal. Ek gaan nie heeltemal daai woorde sê nie. Maar ek het hom vertel, Pikkie, want dit is 'n goeie boost. Toe lyk hy soos 'n klein windlawaai. Ons sê dit maar nou vanoggend. Nee. En Pikkie sê, dis hoe hy hom opgesom het, hierdie ouetjie. Hy sê, maar weet jy, later te sien hy, hierdie is 'n genuine ou. 'n Opregte mens. So dit is hoe hulle jou hier beskryf. Ek sê hom gister, jou introvertheid en jou kamakwaaietheid was net om op skool die girls te chaff. Ek sien dit in jou gesig. Toe beloof hy om rooi is, ek het my op skool gedra. Nou dis moeilik om dit te glo. Talisa, glo jy dit? Glo jy dit ook nie? Ok, dankie. Maar mense, ons kom op 'n dag, toe hy nog in sy stout stadium was. En ons kom, dit is hoe die wêreld werk. Ons kom in Potchefstroom en Dewald, Hayden en hierdie man, ek kan die storie miskien half vertel, maar net vinnig, gaan en koop 'n wyp, of wat ook al. Jy het ook die wyp gekoop. En hulle word getrap soos altyd. Daar's altyd iemand wat oor hulle skouer loer as jy 'n soft student is. Iemand sien jou altyd. Buite in die parking area, by, wat is hy, King, Burger King, sê ek, okay, julle het keuses in die lewe. Loop terug en change, of doen wat jy wil. En Dewald loop, en hy loop nou nog, daar in Potchefstroom rond. Hy het baie keer, 5, 6 keer try terugkom, en ons het hom sekere voorwaardes, en dan kan hy kom, so hy is nog nie terug nie. Die tweede een, Hayden en hy het gekom, en dan bel hulle my, dan bel ek hulle, as ons nommer, dan bel ek hulle, want hulle is mos ook 'n nommer. Dan sit hulle, wat ek baie bekommerd was, dat hulle nie kan dink nie. Hulle sê, oom, dit wil reën. Ek sê, nou waar is julle? Nee, ons sit hier onder 'n bruggie onder die teerpad. Ons slaap hier. Hallo, dit wil reën. Daai sloot, daai sand wat so lyk, daar kom altyd water af. Ek sê maar net. Maar oké. Hulle het gekom tot hier. Ander een het negativiteit een oggend hom gevang. En negativiteit is 'n tipe van hoogmoed ook. Hy klim uit en hy het gedamp. Dis wat ek nou net met julle wil praat oor, die 3 minute. Maar hierdie ou het gekom. Hierdie ou en sy baas en ek het gefight. Nie gefight nie, lekker debatteer. Ek wil hom graag hou en die baas wil hom terug hê. Dit is hoe dit moet raak in die lewe. Mense wil jou alkant hê, want jy het so gechange. Mense wil jou hê. So baie, baie dankie. Dan wil ek net daarmee afsluit om te sê, en jy sê, kom net gou. Hoe weet jy, jy sê begin het change? En raak dik. Maar oké, kom ons los dit daar. Oké, luister hierso. Jy sê, vir jou wil ons dankie sê, dat jy so goeie berader was. En hom bemoedig het om op te hou rook. Ha? Wag, hoe sê jy? Hy het opgehou. Maar het jy hom bemoedig? Ek het actually, ja. Het jy vir hom gewys hoe sleg ryk rook? Nee, oom. Maar oké, die twee manne het gewerk. Hierdie ou het vir ons baie werk gegee, mense. En ons sê vandag vir jou dankie. En ons sê vir jou dankie dat jy so ordentlik was. Hoor? En ek gaan sommer vra van, want ek is 'n man, ek gaan jou nie soen nie. So Talisa, sal jy hom net 'n afskeidssoen gee voor hy gaan, asseblief. Dankie, gee vir hom 'n lekker hande klap. Gaan maar.